Numeri, hoofstuk 29. Op die eerste dag van die sewende maand moet julle 'n heilige vergadering hê. Geen gewone werk mag gedoen word nie. Dit is 'n dag waarop die trompette geblaas moet word. Julle moet 'n brandoffer met 'n wonderlike geur vir die Here bring, wat uit die volgende bestaan: 1 jong bul, 1 ram en 7 lammers wat 'n jaar oud is, alles sonder enige liggaamlike gebrek. Saam met die bul moet daar 'n spysoffer van 3/10 van 'n efa of ongeveer 6,6 liter fynmeel wees, en vir die ram 'n spysoffer van 2/10 van 'n efa of ongeveer 4,4 liter fynmeel. Vir die 7 lammers moet daar 'n tiende van 'n efa of ongeveer 2,2 liter fynmeel wees. En as sondeoffer moet 'n bokram gebring word waarmee daar verzoening vir julle gedoen kan word. Hierdie offers moet gebring word bo en behalwe die brandoffer en spysoffer vir die nuwe maan, asook die gereelde brandoffer en spysoffer en die voorgeskrewe drankoffers. Dit is 'n vuuroffer met 'n wonderlike geur aan die Here. 10 dae later, op die 10de dag van die 7de maand, moet julle weer 'n heilige vergadering hou. Op daardie dag moet julle julle verootmoedig en geen werk doen nie. Dan moet julle die volgende brandoffer met 'n wonderlike geur vir die Here bring: 1 jong bul, 1 ram en 7 lammers wat 'n jaar oud is, alles sonder enige liggaamlike gebrek. As spysoffer moet julle 3/10 van 'n efa of ongeveer 6,6 liter fynmeel wat met olyfolie gemeng is, bring vir 'n bul, en 2/10 van 'n efa of ongeveer 4,4 liter fynmeel vir 'n ram. Vir die 7 lammers moet jy 'n tiende van 'n efa of ongeveer 2,2 liter fynmeel bring. En as sondeoffer moet daar 'n bokram gebring word, bo en behalwe die sondeoffer waarmee verzoening gedoen word, of die gereelde brandoffer en spysoffer met die voorgeskrewe drankoffers. 5 dae later, op die 15de dag van die 7de maand, moet julle weer 'n heilige vergadering hou. Julle mag nie gewone werk doen nie, maar daar moet vir 7 dae lank fees gevier word vir die Here. En dit is die brandoffer, 'n vuuroffer met 'n wonderlike geur wat julle aan die Here moet bring: 13 jong bulle, 2 ramme en 14 lammers waarin daar geen liggaamlike gebrek is nie. As spysoffer moet julle 3/10 van 'n efa of ongeveer 6,6 liter fynmeel wat met olyfolie gemeng is, bring vir elke bul, en 2/10 van 'n efa of ongeveer 4,4 liter fynmeel vir elke ram. Vir die 14 lammers moet jy 'n tiende van 'n efa of ongeveer 2,2 liter fynmeel bring vir elke lam. En as sondeoffer moet daar 'n bokram gebring word, bo en behalwe die gereelde brandoffer en spysoffer met die voorgeskrewe drankoffers. Die volgende dag, op die tweede dag van die fees, moet julle 12 bulle, 2 ramme en 14 lammers wat 'n jaar oud is bring, alles sonder enige liggaamlike gebrek. Volgens hulle getalle moet die bykomende spysoffer en drankoffers vir die bulle, ramme en lammers gebring word. En as sondeoffer moet daar 'n bokram gebring word, bo en behalwe die gereelde brandoffer en spysoffer met die voorgeskrewe drankoffers. Vir die derde dag is dit 11 bulle, 2 ramme en 14 lammers wat 'n jaar oud is, alles sonder enige liggaamlike gebrek. Volgens hulle getalle moet die bykomende spysoffer en drankoffers vir die bulle, ramme en lammers gebring word. En as sondeoffer moet daar 'n bokram gebring word, bo en behalwe die gereelde brandoffer en spysoffer met die voorgeskrewe drankoffers. Vir die vierde dag is dit 10 bulle, 2 ramme en 14 lammers wat 'n jaar oud is, alles sonder enige liggaamlike gebrek. Volgens hulle getalle moet die bykomende spysoffer en drankoffers vir die bulle, ramme en lammers gebring word. En as sondeoffer moet daar 'n bokram gebring word, bo en behalwe die gereelde brandoffer en spysoffer met die voorgeskrewe drankoffers. Vir die vyfde dag is dit 9 bulle, 2 ramme en 14 lammers wat 'n jaar oud is, alles sonder enige liggaamlike gebrek. Volgens hulle getalle moet die bykomende spysoffer en drankoffers vir die bulle, ramme en lammers gebring word. En as sondeoffer moet daar 'n bokram gebring word, bo en behalwe die gereelde brandoffer en spysoffer met die voorgeskrewe drankoffers. Vir die sesde dag is dit 8 bulle, 2 ramme en 14 lammers wat 'n jaar oud is, alles sonder enige liggaamlike gebrek. Volgens hulle getalle moet die bykomende spysoffer en drankoffers vir die bulle, ramme en lammers gebring word. En as sondeoffer moet daar 'n bokram gebring word, boonbehalwe die gereelde brandoffer en spysoffer met die voorgeskrewe drankoffers. Vir die sewende dag is dit 7 bulle, 2 ramme en 14 lammers wat 'n jaar oud is, alles sonder enige liggaamlike gebrek. Volgens hulle getalle moet die bykomende spysoffer en drankoffers vir die bulle, ramme en lammers gebring word. En as sondeoffer moet daar 'n bokram gebring word, boonbehalwe die gereelde brandoffer en spysoffer met die voorgeskrewe drankoffers. Op die 8ste dag moet daar weer 'n heilige vergadering wees waar daar geen gewone werk gedoen mag word nie. Julle moet die volgende brandoffer, 'n vuuroffer met 'n wonderlike geur vir die Here bring: 1 bul, 1 ram en 7 lammers wat 'n jaar oud is, alles sonder enige liggaamlike gebrek. Volgens hulle getalle moet die bykomende spysoffer en drankoffers vir die bul, die ram en die lammers gebring word. En as sondeoffer moet daar 'n bokram gebring word, boonbehalwe die gereelde brandoffer en spysoffer met die voorgeskrewe drankoffers. Op julle feeste moet julle hierdie offers bring, boonbehalwe julle gelofte, vrywillige en gereelde offers, saam met die voorgeskrewe spysoffers en drankoffers. En Moses het die bevele van die Here aan die Israeliete oorgedra.